18 Oktober. Ons is een met Christus. Ons bly in sy liefde. En ek het u naam aan hulle bekend gemaak en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee u my liefgehad het, in hulle kan wees en ek in hulle. Johannes 17 vers 26. U selfbejammering is vir u skadelik. U bejammer u self. U voel dat u nie na waarde geskat word nie, dat u werk heeltemal te swaar is en dat u beste pogings nie gewaardeer word nie. Hierdie gevoelings is die gevolg van 'n geestelike siekte wat alleen deur geloof in Christus genees kan word. Die versoeking pak u beet wanneer u moeg en verslae is. Maar sodra die eerste simptome verskyn en die vyand u probeer ooreed om te kla en te murmureer, verstig dan die oog op Jesus en vertrou op u Heiland. Dit is al geneesmiddel vir hierdie geestelike malaria. As u toelaat dat hierdie dinge u gedagtes in beslag neem, sal die vyand sorg dat u besig gehou word. Hy hou sy vergrootglas voor u oë en molshope van moeilikheid lyk vir u soos berge. U moet leer verstaan hoe om rus in God te vind. Dit is u voorreg om 'n verstandige hart te besit wat deur die Heilige Gees gevorm word. En dit is die grondslag van alle ware geluk. God wil hê dat u op sy liefde moet vertrou en u siel voortdurend moet bewaar deur die poort tot u gedagtes te sluit sodat hulle nie kan hand uitruk nie. Want as u toelaat dat u gedagtes om selfbejammering maal, tree die vyand in om die onvriendelikste en onredelikste dinge voor te stel aangaande diegene aan wie u goed en net goed wil doen. Luister na Jesus, volg sy raad, en u sal nie afdwaal van die wyse en magtige raadsman, die enigste ware gids, en al een wat u vrede, geluk en versadiging van vreugde kan skenk nie. Wat andere ook al van ons mag dink, of aan ons mag doen, dit hoef nie hierdie eenheid met Christus, hierdie gemeenskap van die Gees te versteur nie. U weet, ons kan nêrens buite Christus rus vind nie.